Het jy ook hierdie jaar, soos baie ander jare, begin met goeie voornemens om jou lewe so 'n bietjie beter te maak? Miskien niks radikaal nie, want jy het mos nou al geleer, nuwejaarsvoornemens is van die moeilikste dinge om uit te voer. Kyk maar, ons is nog skaars 2 weke in die nuwe jaar en daar het reeds misvolke voor die son verskyn. Daar moet tog 'n manier wees om hierdie ding van goeie voornemens en verydelde beloftes wortel en tak uit te roei. Daar is, in sy gelykenis van die saaier en die saad, beskryf Jesus 'n mens se lewe as 'n tuin in Markus 4 vers 18 tot 20. Daar is mense by wie daar soos tussen die onkruid gesaai word. Dis hulle wat die woord hoor, maar die sorges van die lewe en die verleiding van rykdom en die begeertes na allerlei ander dinge kom op en verstik die woord en dit bly sonder vrug. Dan is daar die mense by wie daar soos op goeie grond gesaai is, wat die woord hoor en aanvaar en vrug voortbring, party 30, party 60 en party 100voudig. Begin 'n hemelse tuin in jou binneste. Maar hoe kry mens dit reg wanneer jy lankal kontak met jou innerlike landskap verloor het en die sorges van die lewe en die verleiding van rykdom en die begeertes na allerlei ander dinge kom op en verstik jou voornemens? Begin deur 'n bestekopname van wat daar in jou tuin groei. Kyk na binne en begin by die onkruid. En terwyl jy daarmee besig is, knoop 'n gesprek aan met jouself, waar jy nie net met God worstel nie, maar ook met die welige onkruid wat op jou pad van heiligmaking groei. Ons lewe is vol indringer en toksiese plante, wat nie net ons innerlike omgewing vergiftig nie, maar ook diegene naaste aan ons. Ons gebrek aan liefde, negatiewe gedagtes, gemene opmerkings, slegte gewoontes, inhaligheid, gejaag na meer, noem maar op. Dit maak alles ons lewe 'n oerwoud van verwyte en verydelde drome. Kom maak die jaar liewer 'n ander soort tuin met plante wat die wêreld 'n beter plek sal maak. Vir elke stukkie onkruid wat jy uittrek, plant jy 'n pragtige plant. Jy hoef nie eers vir die regte seisoen te wag nie. God se seisoen is altyd en die seisoen is nou. En voor jy kan sê, wag 'n bietjie bos, groei jou tuintjie soos 'n wafferse tuin van Eden, met genoeg blomme om armsvol ruikers uit te deel aan ander. En in plaas daarvan, om deur die dorings en dissels versmoor te word, sweef jy ligvoets soos in sy dissel oor God se skepping. Kom ons bid saam. Here God, dit was U wat die eerste boom geplant het en ons geleer het om tuin te maak. Ons kon dit toe nie reg gekry nie en sukkel steeds daarmee. Maar dankie dat U U seun gestuur het om saam met ons die lande te ploeg en die saad te plant. Amen.